Dis hy. Môre Skalk. Hallo Pieter, goed om by jou. Ook goed, dankie. My koffie was lekker geweest. Baie lekker man, baie lekker. Ja. Ja, vandag ons selfs gou 'n bietjie oor huis eiendom, wil jy hom self verkoop of wil jy 'n agent gebruik? Ja, dis nogal 'n groot besprekingspunt daai. Selfverkoop dink ek is 'n bietjie 'n dom ding is. Dom opsie. Want jy het nie altyd al die tools, as ek dit so kan stel, byderhand nie. Nee, Wat dink dit jy? is, ja nee, ek stem saam. Want jy mis, as jy homself gaan adverteer, jy mis baie kliënte, jy mis uit op Property 24, jy mis uit op baie aktiwiteite waar jy geadverteer word. Miskien het jy, as jy self wil verkoop, kan jy self verkoop, ja. Maar dan moet jy 'n kliënt hê wat hom onmiddellik vat. Maar advertensie is 'n groot probleem en daar's baie aspekte wat ons as agente doen wat kyk, ouens nie doen nie. Jy weet, jy het altyd daai ekstra myl waar die agent stap en hy het baie meer kliëntebasis en al sulke goeder. So ek dink om self te probeer verkoop is baie risky, as ek dit so kan stel. Ja, baie. So Maar dis elke ou se keuse. Dis maar elke ou se keuse, maar soos ek sê, dit is baie risky. Ek dink ons moet dit maar so stel vir die mense. Elkeen se keuse. Elke ou se keuse. Daar's hy. Lekker Lekker dag. dag. Lekker dag. Totsiens.